Afrikaans Nuus, die BRICS-groepering in Rusland vra onder meer dat die Wêreldhandelsorganisasie transformeer en die instelling van 'n eie geldstelsel. Nog 16 leerlinge in Tembisa aan die Gautengse Oosrand word hospitaal toe gejaag nadat hulle vermoedelik besmette kos geëet het. En kleurvolle vleiers word ingespan teen geestesgesondheid. Goeienaand en baie welkom by die Afrikaanse Nuus op S3. 'n Oproep vir die transformasie van die Wêreldhandelsorganisasie, die instelling van 'n eie geldstelsel en beter samewerking tussen ontluikende markte om 'n nuwe multipolêre wêreldorde te bewerkstellig. Dit was van die vernaamste kwessies wat vandag in die soeklig was by die BRICS-beraad in Rusland. Volgens president Cyril Ramaphosa is die transformasie van die WHO noodsaaklik vir die hersiening van handelsregulasies om ontluikende ekonomieë se toegang tot en deelname aan wêreldhandel te verbeter. Ramaphosa wat Suid-Afrika by die 16de BRICS-beraad in die Russiese stad Kazan verteenwoordig, sê die groepering moet 'n sleutelrol speel in die skepping van 'n nuwe multipolêre wêreldorde. BRICS is an inclusive formation that has the ability to change the trajectory of the global south. To do this, we must realize the full potential. Like most of the world, South Africa desires the smooth operation of supply chains, trade, tourism, and financial flows free from external influence in a multipolar world. Volgens die Russiese president Vladimir Putin moet BRICS-lande optree teen die oorheersing van die Amerikaanse dollar deur hulle eie geldeenheid te ontwikkel. Hy het ook gevra vir die skepping van 'n BRICS-beleggingsplatform wat gesamentlike beleggings deur die lande moontlik sal maak. Dit sal ook vir beleggings in ander lande in die globale suide gebruik kan word. Die Indiese eerste minister Narendra Modi het ook sy steun uitgespreek vir 'n oorgrens geldeenheid vir die BRICS-groepering. Hy sê dit sal die lande in staat stel om met mekaar handel te dryf en die wêreld se dollar oorheerste finansiële stelsels te omseil. Ramaphosa sê die uitbreiding van die BRICS-groepering is 'n baken van hoop vir die globale suide. The BRICS family has an important role in addressing the key challenges of the global south in partnership with like-minded emerging market economies. Die Chinese president sê daar is 'n dringende behoefte om internasionale finansiële instellings te hervorm. BRICS-lande is tans verantwoordelik vir 37% van die wêreld se ekonomiese uitsette en hulle leiers voorspel dat dit in die afsienbare toekoms aansienlik gaan groei, naarmate die lande se samewerking in sleutelgebiede soos handel, tegnologiese ontwikkeling en landbou verbeter. 4 mense is dood en meer as 3000 dakloos na die ewige reën in die Nelson Mandela Bay metro. Kariga, Missionvale, Kaiga en Stroondale is die ergste getref. Opruimingswerk het reeds begin en 19 skuilings is opgerig. Die gebied is deur 2 erge vloede getref in 'n bestek van 4 maande. Baie huishoudings het nog nie eers herstel van die vloede in Junie nie. En nou is sommige inwoners van Lapland en Kariga weer deur die weekse vloede geraak. Yes, my house was destroyed in the previous flood. But currently we're sitting with a problem because accommodation the government is giving us, it's not like equal, because it's whereby we have to sleep on the floors and it's wet, and it can let us get sick like TB and things like that. They promised us the last time they're gonna build our houses, but they didn't come through with their promises. Die Nelson Mandela Bay metro is ook hard aan die werk om die kragtoevoer te herstel. We have our infrastructure and engineering. They are currently on site through their contractors and internal staff. The water, as at yesterday, they seem to have been drawn out of the streets, and they are continuing today. So for where they cannot reach, they're making use of external contractors which they have sourced, and they are also on site. Sommige besighede het ook deurgeloop onder die swaar reën.
At least 30% of them had some damage that was done to their operations. And then even worse was the high levels of absenteeism, which were very high, which resulted in many manufacturers not being able to run their operations and that to send employees home. Obviously, many employees were affected because of the areas where they come from and also that they couldn't get to work because taxis couldn't access those areas. Baie mense plaas blame op swak infrastruktuur en dreineringstelsel weens die herhaalde kitsvloede. Kim Daniels, SABC Nuus, Oktober. Die Suid-Afrikaanse weerdiens het mense daarteen gewaarsku om in die oop veld te loop en tydens donderstorms onder bome te skuil. Dit volg na die dood van 'n graad 9 leerling van die Tahiwe Secondary School in Tennyson in die Vrystaat wat maandag deur weerlig getref is. Die weerdiens het skole ook aangeraai om leerlinge binnenshuis te hou in geval van weeruiterstes. Die inhoud van die volgende berig kan kykers ontstel. Nongwako Nchali was 'n toppresteerder wat daarvan gedroom het om 'n dokter te word. Maar haar lewe is kort geknip toe sy in gure weer huis toe gestap het. Sy was een van 4 leerlinge wat deur weerlig getref is. Ek is diep seer gemaak deur wat gebeur het. Dit is die eerste keer dat ons hiermee te doen kry. Die toestand waarin ons kind gekry het, hoe sy deur weerlig getref is. Ek sukkel om te aanvaar wat gebeur het. Ek kan nie saans slaap nie en ek weet regtig nie wat om te sê nie. Al wat ek kan sê is as dit God was, sal ek dit aanvaar. Inwoners wat hulle na die toneel gehaas het, sê hulle het nog nooit so iets gesien nie. I never experienced such a thing in my life. It was my first time. And it is a trauma. Die Vrystaatse premier, McQueen Letsoa Matai, het die familie besoek. And I'm told as well from the Department of Basic Education that she was a very brilliant girl, a very brilliant one. From June, September, she was number 1 in grade 9. And really she had some ambitions, she had a vision, she wanted to become a doctor. So you can imagine the pain that the grandparents are going through. Die ander 3 leerlinge van dieselfde skool wat deur die weerlig getref is in die hospitaal behandel. Die verdagtes in 'n beweerde diamantbedrogsyndikaat sal môre in die Bronkhorstspruit se Landdroshof in Gauteng verskyn. 8 verdagtes, insluitend die vermeende baasbrein en sy vrou, is gister in onderskeidelik Noordwes en Gauteng aangekeer en 'n 9de verdagte vanoggend. Hulle sal aangekla word van onder meer geldwasery, bedrog en diefstal. Die syndikaat handel na bewering in ongeslypte diamante. Mense het sedert 2019 meer as 4 miljard rand in die skema belê. Amerikaanse verkiesingsveldtogte is koorsagtig met minder as 2 weke oor voor die verkiesing op 5 November. Vroeë stemmery is reeds weke lank in sommige state aan die gang. Die retoriek tussen die Republikeinse kandidaat Donald Trump en Demokratiese kandidaat Kamala Harris is opnuut 'n uitbeelding van die uiterste verdeeldheid in die land. Trump het in North Carolina aangevoer dat Harris 'n swak vertoning gelewer het in 'n onderhoud met die televisieprogram 60 Minutes. It was a long, stupid, she didn't know where the hell she was going. Does she drink? Is she on drugs? I don't know, I have no idea. Trump het ook opnuut na Harris verwys as 'n lae IQ individu en na haar visiepresidentskandidaat Tim Walz as die swakste en domste mens wat homself nog verkiesbaar gestel het vir 'n openbare amp. Harris het op haar beurt vrae afgemaak oor die kleiner steun wat sy geniet onder mans as wat president Joe Biden het. You've come to my events and you will see there are men and women at those events. So the experience that I am having is one in which it is clear that regardless of someone's gender, they want to know that their president has a plan to lower cost. Walz het sy vroeë stem uitgebring in sy tuisstaat Minnesota. Cast my vote for Kamala Harris, Amy Klobuchar, Betty McCollum, and had my son with me, Gus, to vote for the first time. Exciting, an opportunity to turn the page on the chaos of Donald Trump in a new way forward. Die immer gewilde oud-president Barack Obama het kiesers namens Harris aangemoedig om munt te slaan uit vroeë stemgeleenthede.
Obama het in die sleutelstaat Wisconsin weer bevraagteken of Trump geestelik en verstandelik opgewasse is vir die amp. You'd be worried if Grandpa was acting like this. Right? You'd call up your brother, you'd call up your cousins, you say, have you noticed? But this is coming from somebody who wants unchecked power. So Wisconsin, we do not need to see what an older, loonier Donald Trump looks like with no guardrails. America's ready to turn the page. Trump en Harris is so te sê gelyk in meningsopnames. Nog leerlinge beland in 'n hospitaal weens besmette kos, dit en ander nuus net hierna. Altesaam 16 leerlinge van die Emangweni Laerskool in Tembisa is na die hospitaal gehaas na nog 'n moontlike voedselvergiftigingsvoorval. Volgens 'n voorlopige ondersoek het die leerlinge van tussen 11 en 15 jaar oud atjar geëet wat hulle glo by ander kinders gekoop het. Die leerlinge het net na 'n pouse oor duiseligheid en naarheid gekla. 2 graad 7 leerlinge het die atjar glo namens 'n vrou verkoop wat 'n lid is van die gemeenskapswerkersprogram. Only 3 learners remain at Tembisa Hospital and another 3 at Esangweni Clinic where they are receiving necessary medical attention. Accordingly, investigations into this incident are underway. Police are opening an inquiry into this matter. Safety of our learners remain a top priority. Hence, we will continue to work very closely with the school health just to make sure that we, sensitize learners on what is it that they need to be mindful of in terms of consumption in and around our schools. Veeboere in die Noord-Kaap sê hulle is reeds besig om skade te ly weens die voorkoms van gifweerstandige bosluise. Volgens 'n onlangse verslag van die Universiteit van die Vrystaat het bloedsuierbosluise weerstand ontwikkel teen die plaagdoders wat veronderstel is om hulle dood te maak. Kenners sê dit is kommerwekkend. In die Noord-Kaap vrees veeboere wat voorheen reeds vee verloor het weens bosluise dat die geweerstandigheid die probleem gaan vererger. Even now, we haven't yet have rain. So definitely it means that a lot of diseases, some of the ticks we don't understand, even if we do warm, you deep, they are always there. Staatsveearts van die Departement van Landbou en Grondhervorming sê geweerstandigheid is 'n reuse probleem. Die groot ding is die gemeenskappe en die boere is nie bewus van die probleme wat hulle kan veroorsaak as hulle verskillende middels gebruik om die bosluise en goeters te behandel nie. Jy kan baie vinnig weerstandigheid op jou plaas veroorsaak. Rooivleisprodusente in die provinsie sê baie boere het hulp nodig om hulle plase beter te bestuur. Ek het met verskeie dokters gepraat wat navorsing gedoen het op hierdie reeks op hierdie weerstandigheid wat daar tans is. En dit kom daarby op neer dat jy 'n aktiewe middel wat binne in hierdie middels is, verskil van produk na produk en van verskeie vervaardigers. En baie foute wat die boere dan maak is hulle oordoseer hulle diere of onderdoseer hulle diere en dan veroorsaak daar 'n groot weerstandigheid by die bosluise. Die verslag van die Universiteit van die Vrystaat het 'n beroep op die regering gedoen om betrokke te raak by die bekamping van die probleem. Boere is ook gevra om hulle vee te monitor en die voorgeskrewe dosisse te gebruik wanneer hulle vee teen bosluise dip. Luidens data van Statistieke SA het verbruikersprysinflasie sy afwaartse neiging voortgesit en die laagste vlak in meer as 3 jaar bereik. Die jaarlikse verbruikersprysinflasiekoers het skerp gedaal van 4,4% in Augustus tot 3,8% in September. Kosinflasie was bestendig op 4,1% in die tydperk, met die grootste prysverskille aangeteken by melk, kaas, eiers, brood, groente, suiker en lekkergoed. Brandstofprysdalings het ook bygedra tot die laer verbruikersprysinflasie. There could indeed be a further decline in consumer inflation in October on the back of another fuel price cut.
However, we have already started seeing a slight increase in oil prices and a slight depreciation in the rand exchange rate from its strongest levels, and so October is likely to be the bottom of this inflation cycle, with a slight increase in inflation projected from November. 'n Inflasiekoers laer as die middelpunt van die Reservebank se teikenafbakening is 'n stewige rede vir 'n verdere rentekoersverlaging in November. Most sort of economists do expect the sort of deceleration in inflation will encourage the SABC Monetary Policy Committee to cut rates by a quarter point, for the successive meeting in November. Some others might see, scope for a larger reduction. I think, on balance of probability, we are probably closer to, a quarter point cut in the next meeting. Volgens die Reservebank se voorspelling sou algehele inflasie 'n gemiddeld van 4,6% handhaaf vir jaar teenoor die vroeër 5,1%. Kom ons kyk hoe die markte om 8:00 vanaand vertoon het. Kinders van kleuterskole in die omgewing van Heideveld in die Wes-Kaap is met 'n tentoonstelling van helder vleuers bederf tydens die jaarlikse Kaapse Geestesgesondheidsgemeenskapsvlieggeleentheid. Die uitreikprogram is deel van die Kaapstad Internasionale Vleerfees en is daarop gemik om die belangrikheid van geestesgesondheid te belig. 'n Simfonie van kleur teen die blouste lug. Die geleentheid is groot pret vir jonk en oud. Met die tema hitsmerk Hope on a String beoog Kaapse geestesgesondheid om te wys dat iets eenvoudig soos die vlieg van 'n vleer vreugde kan bring en om hoop te bring vir diegene wat geestesgesondheid uitdagings het. Die organisasie sê geestesgesondheid kwessies is meer algemeen met 1 uit 4 mense wat ingryping benodig. Daar's hoop dat ons vir mense kan hulp gee gedurende moeilike tye. Hoef alleen te wees nie. So geestesgesondheid is baie belangrik vir almal van ons. Daniel sê die gemeenskapsbyeenkoms bring kinders met ernstige intellektuele gestremdhede en diegene in die hoofstroom kleuterskole byeen om 'n dag in die son te geniet. Die organisasie moedig diegene aan wat hulp benodig om na hulle uit te reik. Internasionale en plaaslike vleiers sê dit is 'n voorreg om aan die projek deel te neem. Cape Mental Health het al die fasiliteite beskikbaar. Jy weet, hulle het mense wat met jou kan gesels, dokters, noem dit. Jy weet, so ons moet regtig te bewus maak daar buite kan vir almal en kom vlieg saam met ons. Dit is fantasties wat hierdie vleiers doen wanneer die wind waai. Die jaarlikse Kaapstad Internasionale Vleerfees vind die naweek plaas. Vanessa Puna, SABC Nuus, Kaapstad. En dis waar ons groet vanaand. Mooi aand verder. Totsiens. Goeienaand, hartlik welkom by die weer. Vir vannag sien ons baie mooi weer en koel in groot dele van die land, 'n 30% kans vir reën in dele van Limpopo, Mpumalanga en dan ook in KwaZulu-Natal. Vir môre is daar miskolle wat verwag word in die noordoostelike dele van die land, wat dan al die pad strek tot en met langs die Weskus. Kom ons kyk nou na ons waarskuwings. Vir môre is daar 'n waarskuwing uitgereik vir weggolfveldbrande wat verwag word in groot dele van die Noord-Kaap. Ons kyk nou na ons temperature, ons minimum maksimum. Ons begin in Gauteng.
Koel in Gauteng sonnig, in Carletonville en Vereniging wat dan albei 'n maksimum van 29 bereik. Limpopo, reën word verwag in gedeeltes, Messina 21-31, Lephalale maksimum van 33 en dan Burgersfort 17-27. Mpumalanga koel, Imalahleni 13-27, Carolina 10-24 en dan Skukuza bereik 'n maksimum van 29. KwaZulu-Natal, Ulundi 12-29, Kokstad 'n minimum van 8 en dan Durban 15-24. In die Oos-Kaap sien ons Graaff-Reinet 'n maksimum van 33, Oos-London 16-23 en dan Kumane 12-28. In die Wes-Kaap sonnig in Beaufort Wes met 'n maksimum van 33, Woester 12-28 en dan Vredendal 'n minimum van 13 en 'n maksimum van 25. In die Noord-Kaap, dit is waar die brandgevaarwaarskuwing uitgereik is in dele van die Noord-Kaap, Kalvinia 13-30, De Aar 10-31 en dan Appington 'n maksimum van 36. In die Vrystaat Sasolburg 8-30, Welkom 11-29 en dan Ficksburg en Bethlehem albei 'n maksimum van 25. Ten slotte Noordwes, Mahikeng 13-31 en dan Vryburg 10-33. Dit is dan al van my en die weerdiens, 'n rustige aand verder.